Ons familie is so bevoorreg om gereeld by Frans Kraal te gaan vakantie hou. En een van die lekker dinge van daar wees vir my is om te gaan draf langs hierdie spieelgladde strand, tot by 'n plek wat ek die spoelklippie strand noem. Dit is so halfpad tussen Frans Kraal en Pearly Beach. Dit is die mooiste plek. Ontelbare, klein en verskillende groottes ronde en ovaalvormige spoelklippe, wat deur die branders heen en weer gegooi word, terwyl dit die kalmerende swish, swish gelyk maak. Dit is regtig 'n plek waar ek elke jaar soveel keer kom stil raak, waar my gemoed net so kalm kan raak, en is asof my siel spontaan daar met die Here begin praat oor dit wat in my diepste binne aangaan. En ek die Here hoor praat met my, en God my kom verander, en my gedagtes kom verander, en my daar wegstuur, as amper 'n nuwe mens. Nou, verjaar kon ek natuurlik nie by my spoelklippie strand uitkom nie, weens COVID-regulasies. Min het ek verlede jaar, hierdie tyd geweet, dat ek die verjaar daar sal uitkom. Wel, min het enige een van ons verlede jaar hierdie tyd, 'n idee gehad, wat die jaar vir ons gaan inhou. Ironies, toe ek gaan kyk na my preek, die eerste preek in Januarie van 2020, het ek daar gesê dat met 'n nuwe jaar wens ons almal vir mekaar voorspoed toe. Maar daai voorspoed toe wens beteken nie dat dit net met ons die jaar gaan goed gaan nie. Die enigste ding wat seker is, het ek gesê, is dat die jaar nie gaan wees soos wat jy jouself voorgestel het nie. En hoeveel anders was 2020 nie as wat ons ooit sou kon verwag nie. En nou lyk dit of 2021 ook nie veel anders gaan wees nie. 'n Eerlike oomblik. Ek het nie gedink hierdie tweede golf van COVID gaan so vinnig gebeur nie. En ek het nie gedink dit gaan met so 'n sweep kom nie. En dit voel net vir my, ek is nie reg hiervoor nie. Dit voel vir my, en ek dink dalk vir baie ander mense, dat ek wil net 'n breek hê. Nou as die mens by hierdie punt kom, dan is die, waarom Here, waar is die Here, soveel mense ly dan Here, as ek vra wat baie vlak by elkeen van ons kom lê. Nou wat so baie met my gebeur, as ek met hierdie vraag voor God begin kom, is dit dat hy my dan antwoord, maar antwoord in 'n vraag. En die vraag wat ek voel die Heilige Gees in hierdie tweede ronde van COVID vir my kom vra is, Kotse, is jy nie maar net 'n mooi weer Christen nie? Een wat vol geloof en lof is, wanneer dinge goed gaan, en dan begin twyfel en met 'n donker gemoed en 'n lang gesig rondloop, as dinge begin swaar gaan nie. Ek sê dit op 'n punt, baie maklik soos Job, toe sy vrou gesê het, as ek aan die goeie uit God se hand ontvang, sal ek nie daarmee saam dan ook die slegte en die swaar aanvaar nie. Maar, dis asof op 'n sekere punt, hierdie lewensfilosofie, oor voorspoed en teespoed, wat ek dink my lewensfilosofie is, begin soog onder die gewig van dit wat ek dan ervaar. En dan begin hierdie vraag in my, 'n behoefte om te verstaan, en as ek nie antwoorde kry nie, dan begin 'n mens se siel rebelleer. Nou ek weet, dit is 'n onvolwasse geloof. Onvolwasse geloof is 'n geloof wat verander soos my omstandighede verander. Ek skep egter moed as ek onthou dat 'n onvolwasse geloof kan groei na 'n volwasse geloof. Daarvan is al baie voorbeelde in die Bybel. En dit groei juis deur hierdie moeilike en uitdagende omstandighede gaan en daardeur te gaan en minder te vra hoekom Here en meer te begin vra waarvoor Here. Waarvoor wil U hierdie in my lewe gebruik? Wat se goed kan U uitkom? Wat kan U in my laat gebeur wat my anders en 'n beter mens maak? Dis interessant dat
Job nooit uitvind wat achter die skerms gebeur het nie. En nooit weet hoekom regtig al hierdie tragische omstandighede hom getref het nie. Dis asof God het nie nodig ag dat Job het ooit hoef te weet nie. Waarin God wel belangstel, is die karakter van Jobse geloof. Of Job hom in alle omstandighede goed en in bitter sleg sal vertrou. En dan neem God vir Job op hierdie reis van een dieper vertrouwen op hom. Nou, ek het reeds gesê dat ek nie denk dat 2021 veel makkeliker is verlede jaar gaan wees nie, dat ons weer by verskeie geleenthede gaan kom waar ons voel, maar ons is nie opgewasse om te hanteer dat dit op ons tafel is nie. En daarmee saam wil ek my hierdie jaar voorneem om minder te vra, hoekom Here? En meer te vra, waarvoor Here? Waarvoor wil u hierdie in my lewe gebruik? Watter goed kan u deur die Gees hieruit in my lewe laat kom? Terug by my Frans Kraal spoelklippie strand. Hierdie prachtigste vorms en gladde voorkoms van hierdie spoelklippies is juist gevorm deur die heen en die weer van die see. Die aanhoudende bots en kap van hierdie klippies teen mekaar as gevolg van een groter kracht wat het meesleef. Nou Paulus beskryf hierdie proces van spoelklipvorming van ons geloof in Romeine 5 vers 3 tot 5 so mooi as hy skryf. Ons beheeg ons ook in die swaarkry, want ons weet swaarkry kweek volharding en volharding kweek egtheid van geloof. En egtheid van geloof kweek hoop en die hoop beskaming. Mag verjaar se uitdagings kom wegkap aan ons mooi weer geloof. En ons kom vorm tot spoelklippe waaroor ander mense in verwondering sal staan. Spoelklippe waarby ander mense sal gaan kom sit en kan rus en vrede vind vir hulle siele te midde van die storms van hulle lewe. Omdat hulle by ons 'n stuk rus en vrede en liefde en kalmte ervaar as gevolg van 'n geloof wat op God vertrou, ten spyte van die omstandighede. Amen.